Ja, die pragtige Boomstraat. Ek stap nou hier af, hier oor die bruggie, rigting wes. So 'n wyle terug kom een van die ouens, die straatmanne, by my aan. Hy sê vir my, "Hey Sakkie, jy moet kyk wat gaan in die dorp aan." Ek sê, "Wat?" Hy reken vir my, daar's ouens wat die mense se makhase doodskop en dan slag hulle af. En dan verkoop hulle die vleis. Ek sê, nee, jy praat nonsens. Hy sê, gaan kyk daar by die brug. So ja, dis wat afspeel hier so in Parys. Dit lyk my is 'n slagpaal. Ek het met Shadrack gepraat. Ek weet nie wie se hasie is hierdie gewees nie. So as jy 'n wit hasie mis, dan is ek nou jammer om die een te wees wat vir jou daai tyding bring. Dis sleg, dis hartseer. Maar dis die realiteite. Dis hoe dit werk. Dis wat gebeur hier. So ek het met Shadrack van die SPCA gepraat. Toe sê hy vir my, nee, as die dier reeds dood is, dan kan hulle niks doen nie. En mens weet ook nie wie dit was nie. So wees maar op die uitkyk. As ek reg verstaan, dan is daar 'n mark vir haasvleis hierso in ons pragtige dorpie Parys.